Goedemorgen, lieve gemeente. Welkom voor de reis en heren. Gemeente wil ook een afkomst kerkdag aan het voorthouden. Indien dan enige nieuwe intrekkers is, zodat we namelijk dit achter de zaal ontvangen. Voor voorbereiding ons ook Boesman Scheurer op ons wens. Sympathie en ons mannen die daar straffen, die wat iedere verleden. En dan ook aan Michael en Alan voor wie al Paul en Ali Sieger is ook in de afgelopen week overleden. Vanavond is het Kalkbol Seintse kersaandienst. Zoals onze date is het om 1900 uur, 7 uur vanavond. En dan volgende week bezoekt die een koor in de gemeente Redestomp en zo, daar bij de Parijs. Verder voor ons kersaandienst al wel. Als er nog gemeente Redes op de stand van, kunnen we naar de gemeente schakelen. En dan volgende zondag tijdens de dienst is het Italia. Voor elkaar programma die we ons op Europese gaan zijn. Dus die worden allemaal afgewerkt. Dus hier het dienst weer aan. Gemeente, goeiemorgen. Vanochtend is ek nogal blij, dus nou nie die sondag na die datum wat Dani Botha gesê die wegraping gaan plaasvind en anders het ek vandag 'n paar vrae gehad. Nou ons is baie dankbaar vir die goeie reën wat geval het en vir die mooi weer wat ons nou het. Dit help nogal baie. Ons is nou in die seisoen van kersaandienste, soos ons hier gesê het, vanaand is Kalkbol Seintse, dan het altyd 'n baie lekker program. Die 23ste, as ek reg is dit Wesen en die 30ste is dit dan moedergemeentes en hulle sin gaan in die oggend wees, maar hulle hou so dat daar tog tyd is dat mens waar ook al jy is kerk kan bywoon en daarna so toe kan gaan. So, volgende week is Italia hier, so ons het nie 'n standaard normale diens nie, ons gaan redelik rondom hulle werk, daar gaan 'n boodskap wees, maar ons gaan fokus daarop om Italia's mense ook welkom te laat voel en het gaan 'n bietjie verkort wees sodat niemand woelig of kriewollig raak nie. Dit van my kant af, kom ons word saam voor Here stil. Maar vir julle wat eerbied vir my naam het, sal die son van redding skyn, met genesing in sy strale. Julle sal vry word en blokspring, soos vetgemaakte kalwers. Hemelvader, mag die woorde van Mariagie vir ons waar wees, dat wanneer ons U wil doen, wanneer ons naam U leef, wanneer ons optree soos U wil hê ons moet, ons U genade, ons U liefde, ons U redding mag ervaar, want Here, U weet wat die omstandighede vir die wêreld is, hoe dinge lyk, watter bekommernisse almal ook het in die tyd waarin ons nou leef, en U weet hoe nodig ons U nou het. Ons wil die vraag wees met ons elkeen, lei ons en mag ons vanoggend, hier waar ons as U gemeente saam is, U genade ontvang. Amen. Wees gegroet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan saam en loof die Here. En bestemming en die zonde vastgevallen is gedoen, vrijgekomen uit genade leven is genade barmhartig, U redt ons uit die dood. Vreugdevol beleid ons.
uw stemme in die liefde uitgevuld, net soos Jesus u gestuur is. Leef ons diens waar ons is, u se genade, barmharte, u redt ons uit die dood. Lewe voor nie verloor nie, vrede vol belei ons. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vrij. Sola Christu alleluia, soli Deo gloria. U is in beheer. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vrij. Sola Christu alleluia, soli Deo gloria. U is in beheer. Ek wil net noem, as iemand agterkom met ek heeltyd die bril op en afhaal, nie lang na my verjaarsdag moes ek gaan vir 'n oogtoets en toe vind ek uit dat my arm te kort geraak het, so ek nou 'n leesbril. En wat hier so sigbaar is en wat daar sigbaar is met die bril op is nie dieselfde nie. So wanneer ek lees gaan my opwees en wanneer ek nie lees gaan my afwees. So dis nie vir die snaaksigheid of dat ek deur mekaar is nie, dis nou maar net ouderdom kom vir ons handel. Vanoggend is nou die laaste oggend wat ons werk met 'n semi-reeks wat so 'n bietjie gekyk het na die belydenisskrifte en wat ons glo, want die belydenisskrifte vorm 'n hart van ons tradisie, wat al van na Jesus koms met die eerste biskoppe en kerkleiers kom, wat vir ons vertel het wat Jesus se boodskap was en wat hy gedoen het. En dit word baie keer opgesom met eenvoudige formule. Sonde, verlossing, dankbaarheid. Dit werk soos die 10 gebooie. As mens gaan kyk na die 10 gebooie, dan begin dit deur God wat sê, hy het sy volk gered uit slawerny, uit die moeilikheid uit. Sy liefde was so groot dat hy hulle gehelp het, ten spyte van hulle sonde. En hulle reaksie daarop dat God hulle gered het ten spyte van sonde is dan dankbaarheid. So die 10 gebooie begin op met daai gedagte van God is lief vir ons, ten spyte daarvan dat ons aanjaag, hy is die wat ons red, en omdat hy ons gered het, wil ons probeer doen wat reg en goed is. Dus soos wanneer iemand vir jou 'n groot geskenk gee of iets doen wat jou die knyp uithelp, dan is mens nog op die algemeen dankbaar en bly daaroor. En dan probeer mens anders optree. Die Here gee dan die 10 gebooie en ook later die Bybel vir ons die wet vir ons te sê, dit is hoe mens kan leef, dit is hoe mens kan optree, dit is wat mens kan doen, wat mens naby aan hom hou, seker maak dat mens nie die punt mis nie. Ons weet die wet word gedeel in 2 gedeeltes, die eerste 4 wat gaan oor ons verhouding met God, en dan die volgende wat gaan oor ons verhouding met ons medemens, dat ons met liefde gevul sal wees en soos hy sal optree en dankbaarheid alles wat ons aanpak sal doen. So werk dit ook by die belydenisskrifte, dit sê vir ons, God is lief vir ons as mense is ongelukkig geneig om aan te jaag, omdat ons geneig is om aan te jaag, moet hy ons red, en daarom probeer ons nou as mense uit dankbaarheid vir die feit dat ons gered is, anders te leef as in die wêreld. Dit sê vir ons dat dit wat ons glo, soms ooreenstem met die wêreld, maar nie
heeltemal dieselfde is. Ek wil vra dat ons vanoggend begin deur saam te staan en ons geloof te bely. Ons staan saam en bely saam. Ons bely saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en ewige lewe. Amen. Ons kan maar weer ons plek neem. Ons skriflesing vanoggend kom uit 2 Tessalonisense hoofstuk 3 vanaf vers 6. 2 Tessalonisense vanaf vers 6 tot vers 13 van hoofstuk 3. Kom ons neem 'n oomblik en word saam voor die Here stil. Hemelvader, dankie dat U met ons hierdie jaar was, deur die moeilike tye en deur die goeie tye, deur die tye waarin ons kon rus en die tye waarin ons hard moes werk. Dankie dat ons op U kon vertrou en nou kan weet dat wat ook nog gebeur, U met ons sal wees. Here, U weet ook wat op ons harte en op ons gedagtes vanoggend hier is. Mag ons vandag ons hande gebied naas. Mag ons luister na U woord en huis toe dit wat U vir ons beleef het. Amen. 2 Tessalonisense 3 vanaf vers 6. Ons beveel julle broeders, in die naam van ons Here Jesus Christus, onttrek julle aan elke broer wat leeg lê en hom nie hou aan die opdragte wat julle van ons ontvang het nie. Julle weet self watter voorbeeld ons vir julle gestel het om te volg. Ons het nie daar by julle neergelê of ander getuur nie. Inteendeel, ons het dag en nag gesoek en sweet om nie vir een van julle 'n las te wees nie. Net dat ons nie die reg op onderhoud van julle het, maar ons wou julle 'n voorbeeld wees wat julle moet volg. Toe ons nog by julle was, het ons vir julle uitdruklik gesê, as iemand nie wil werk nie, moet hy nie eet nie. Ons sê dit omdat ons verneem, dat daar mense by julle is, wat leeg lê, wat self nie werk nie, en hulle met ander se sake bemoei. Sulke mense beveel en gebied ons, op die gesag van Here Jesus Christus, dat hulle aandag by hulle werk moet bepaal en hulle eie brood verdien. Wat julle betref, broers, moenie moeg word om goed te doen nie. Tot daarso kom ons skriflesing vanoggend. 2 Tessalonisense is een van Paulus se kortste briewe. Ek het altyd die grootste pret om vir die finalejaars te vra om dit te vind, want as hulle vinnig blaai, dan blaai hulle herhaaldelik verby, omdat hy is vir alle praktiese doeleindes 2 bladsytjies in die Nuwe Testament en dan is hy klaar. En in die brief praat Paulus by die gemeente oor dinge wat problematies was, dinge wat hulle oor gewonder het, en dinge wat vir hulle moeilik was, want hulle was in 'n swaar tyd gewees, 'n tyd van verdrukking, 'n tyd waar dit nie wonderlik lekker gegaan het nie. En toe dit nou gebeur het, sommige van hulle sê, moenie bekommerd wees nie. Jesus gaan binnekort kom, so julle moet net 'n klein rukkie uithou. En toe skryf Paulus aan hulle om te sê, ek het 'n stukkie baie slegte nuus vir julle. Dit gaan nie 'n klein rukkie wees nie. Jesus gaan definitief weer kom, maar ons weet nie wanneer. Dit kan
binnekort wees, maar die tekens dui nie daarop nie. So, omdat Jesus nie noodwendig binnekort gaan kom nie, moet mens volhard in die liefde, volhard om te doen wat reg is, en daarop fokus op wat saak maak. En Paulus probeer nogal sy eerste helfte van hierdie brief om die punt daarvan te maak dat 'n mens jou kant in jou geloof moet bring. En as jy dit doen, dan gaan jy kyk eens, dan prys hy die gemeente en sê, julle doen goed, goeie job, hou so aan, maar hierdie is wat jy op moet fokus. Paulus maak nog 'n redelike punt daarvan om so 'n bietjie kwaai met hulle te wees in dit, veral die gedeelte wat ons vanoggend gelees het. En hy gee 'n opdrag wat op verskillende maniere deur die verskillende vertalings hanteer word. Die 83 vertaling wat die Kanselbybel is, sê, vermy die wat leeg is. Die 53, 33 en 2020 vertaling sê, vermy die onorddelikes. Wat nogal redelik verskillend klink, want leeg klink soos die ou wat lê niks doen nie, hulle is niks werd nie. Onordelik een is iemand wat jou lewe moeilik maak en kwaai is. En dit is verskillende goed, maar hoe dit beskryf word later maak dit presies dieselfde betekenis het en neerkom op presies dieselfde ding. So, dit maak nie 'n groot verskil wat een van die twee dit is nie, want dit kom op dieselfde ding neer. Wat Paulus wel doen, wat baie interessant is hoe hy dit sê, want daar is gevalle dat Paulus met die gemeente praat, hy sê, ek vra julle nou asseblief, doen wat ek doen, soos ek Jesus navolg. Maar wanneer hy hierdie opdrag gee, dan sê hy, ek gee vir julle hierdie opdrag in die naam van ons Here Jesus Christus. Nou, Paulus was 'n behoudende fariseer gewees, wat beteken hy het 'n bietjie van 'n pyn gewees daaroor om die wet so nougeset as moontlik na te kom en te doen wat dit vra. So hy sal nie God se naam gebruik sonder om besonder ernstig daaroor te wees nie. So as hy die opdrag gee, dan is dit soos prioritering. In Jesus se naam sê hy vir mense, hierdie is een van die belangrike dinge wat jy moet doen. En dan verduidelik hy sê, veral die 2020 vertaling, dan gaan het nogal, dan sê dit, daar is ook waar die einde Jesus sê, pas op vir jongens wat leeg lê, wat hulle met ander se sake bemoei, sê dit, pas op vir die mense wat net klaar is, sonder om te werk. Ek weet nie van julle nie, maar ek dink ons almal het al iewerster iemand tegengekom wat begin met, ek wil nou nie lelik wees, of ek wil nou nie klaar nie. Dan kom maar en dan kan jy alles wat voor dit gesê is ignoreer, want dit wat hulle gesê het hulle nie wil doen, gaan hulle nou doen. Paulus sê vir alle praktiese ouens, daai ouens, mense luister nie na hulle nie, hulle is nie die wat saak maak. Mense wat nie werk nie, maar klaar. Wat vir jou kom sê, daai is 'n probleem, daai is 'n probleem, daai is 'n probleem, dit werk nie. Wat moet ons doen? Nee. Dis 'n probleem. Hulle mis die punt. Hy sê wel, hanteer nie soos broers om die punt mis. Hulle is nog gelowiges, maar hulle is nie op pad na waar die moet gaan nie. Want dit is nie wat die opdrag is nie. Dit is nie hoe mens veronderstel is om op te tree nie. Paulus sê dan vir mense wat jy moet doen. Hy sê ons moet dit doen wat oorgedra is. Dit wat hulle geleer is. Dit wat hulle van hom, maar ook van al die ander gehoor het. En van Jesus. En dit begin by ons is God se getuies hier op aarde. En dit is waar, Jesus het 'n paar keer in die Nuwe Testament gekla. Hy het gekla daaroor dat God se huis nie meer 'n huis van aanbidding is nie, die wat hy 'n sweep en maak het. Hy het die ouens uitgejaag wat moeilikheid maak, gewerk en dit reggerig. Hy het gesien die wêreld het nie genoeg liefde nie en was hartseer daaroor te bring hy liefde daarin. Paulus kom sê, ons werk as gelowiges, dit wat ons veronderstel is om te doen, is nie om te kla en raak te sien hoe erg die wêreld is nie. Ons almal weet hoe erg dit is en ons weet wat fout is en ek weet, dis amper soos rugby ons nasionale sport om veral as mens braai te begin, die paai, die krag,
die munisipaliteit, die skole. En dan kan mens so 'n lang lys maak van absoluut alles wat verkeerd is, alles wat nie lekker is nie, alles wat in duie stort. Dan vergeet mens, God het elkeen van ons hier op aarde geplaas om iets daarvan te doen. Ons is van die begin af sy gesandte hier op aarde om 'n verskil te maak. Paulus herinner mense dat as gelowiges is een van die belangrikste goed wat ons moet doen, eerbaar ons werk te doen, ons kant te bring om hierdie wêreld vir God te transformeer. So hy sê vir die mense in Thessalonika, ignoreer jy ons wat net oral staan, doen wat reg is. Ja, die lewe gaan swaar wees, ja, dit gaan moeilik wees, ja, dit gaan nie altyd lekker wees nie, maar dis nie die einde nie. Wat jy moet doen, is doen wat reg is, doen jou werk, gaan aan, het sal uitwerk. En ons het nie Bybel goeie voorbeelde daarvan. Een van die beste is natuurlik Noag. Die wêreld was in sonde gedompel, daar's een gesin oorgewees wat die Here dien, en mense dit daar gaan gekla en geween word daaroor. Die Here sê vir Noag, 120 jaar lank het die man 'n ark gebou. 120 jaar lank wat sy diere waarskynlik so oor die muur gekyk het en gesê het, jy wou nog steeds die boot. Soos ons hier in Kaltenwil wat 'n groot boot bou met die gedagte ons gaan vaar. Nou, ek sien daar so 'n klein bietjie water as jy Kreersdorp se kant toe gaan in die Spruit of die Wonderfontein, maar ek is nou nie 100% seker of ek hom sal probeer seil nie. Die vaal is ook maar redelijk ver weg, so 'n boot hier maak die sin, nie is dieselfde gewees in Moses se tyd. Die Here het vir hom opdrag gegee en hy daarin volhard. En op die einde van die dag het dit uitgewerk. Op die einde van die dag het God hom beloon. Paulus sê vir die gemeente daar, en ook vir ons wat vandag leef, dat wanneer dinge swaar is, hou aan doen wat die Here sê, en ons op dieselfde plek uitkom. Maar wat steeds nog is, ons lees in die koningsbriewe en kronieke van een van die groot profete, wat net nadat hy oorwinning gehad het, gehoor het hy gaan doodgemaak word, toe gaan sit hy onder 'n boom en sê, Here, ek is hoog gemaak my dood, ek sien nie verder kans nie. Dus die Here 'n engel en sy gee vir hom kossies, laat hom 'n bietjie slaap en sê vir hom, nou gaan jy verder werk, nou gaan jy kamp in en doen wat nodig is. In die Nuwe Testament kry ons vir Paulus wat op die Damaskuspad ontmoeting met die Here het en hy word blind. En as jy al ooit 'n verskoning gehad het om te sê, ek kan nie verder nie, is dit ek kon sien en nou is ek blind. Nie eenvoudig. Ons weet Paulus word wonderbaarlik genees, sy sig kom terug, maar in sy latere briewe wanneer hy self iets skryf, dan sê hy, kyk, ek het hierdie self geskryf, kyk na die groot letters. So die man se sig het teruggekom, maar hy is soos baie van ons wat waarskynlik eintlik een van hierdie goed nodig gehad het, want hy kon nie oordentlik meer sien. So, dis nou eintlik 'n goeie verskoning gewees om te gaan sit, rustig raak en te weet, nee wat, ek het my kant gebring, ek het gedoen wat ek veronderstel was om te, en nou kan ek rus. En hy het dit reggekry vir omtrent so 7 jaar in die wildernis die Here hom gestuur na verskillende mense om die evangelie te leer ken, te leer van Jesus, te weet wat om te doen. En vir die res van sy lewe het hy opgetree as sending. Het hy van plek tot plek gereis, die goeie nuus gebring en gewerk. In die meeste gevalle as iemand vir Here sê, ek is moeg, ek slaap, dan gee hy jou krag en sê, gaan. Ons het natuurlijk in die Bybel een voorbeeld van iemand wat afgetree het. Dit is my gunsteling voorbeeld. Dis Moses. In die film Prince of Egypt, dan sien mens mos daar in die begin, waar hy in die paleis was, en saam met sy broer aangejaag het en opgetree het as 'n prins. Dit was waarskynlik volgens die Bybel vir die eerste 40 jaar van sy lewe. Toe jaag hy aan en moet wegvlug, en hy tree af as prins voordat hulle hom doodmaak, en hy word 'n boer. Vir 40 jaar is hy by sy skoonpa, wat hy vir hom werk en werk doen en sy kant bring daar so, en na 40 jaar toe hy nou
op hy ouderdom kom wat hy oud is en nie regtig meer kan nie, toe kry hy ontmoeting met die Here in die brandende bos en die Here sê vir hom, jy gaan 'n profeet wees. En vir nog 40 jaar tree hy op as profeet, doen hy wonderbaarlike werk vir die Here. En toe na 120 jaar, toe word hy opgeroep vir hoër diens en gaan hemel toe. Dis die enigste geval van iemand in die Bybel wat ons kry wat afgetrek het. Al die ander is hemel toe of dood. En Paulus sê iets soortgelyk in die Tessalonisense brief. Hy sê vir mense dat ons taak hier op aarde is nie vir 'n kortrek hier te wees en raak te sien alles wat fout is met 'n checklist te gaan en okay, dis in orde, hierdie kort werk, ek moet iemand kry om dit te doen wees. Om hier waar hy ons geplaas het, te werk, te leef, God se wil te doen. Solank as ons hier op aarde is dit ons taak om vir Here te werk, om sy wil te doen. En ja, daar is van ons wat by kansel moet staan, daar sommiges wat by kerkraad is, wat daartoe moet verrig, daar's mense wat klankboks doen, wat musiek maak, wat sing, en wat op baie manier kan sê, ons dien die Here, maar elke werk, elke taak wat mense het, dien die Here. Selfs nie normale werk wat mense het, want ek weet nie of julle al gesien het wat gebeur as iemand in die straat te vee en skoonmaak nie. Ry die dorp. Mense sien wat gebeur is, mense die bereid is om 'n eerbare werk te doen, dan stort alles in duie. As iemand nie bereid is om skool te gee vir die kinders nie, dan sit ons met 'n generasie wat niks weet nie. As iemand nie bereid is om die ondankbare werk te doen van boer, van admin doen, van bou, van soveel ander dinge nie, dan stort die wêreld in duie. En elke nuwe ding wat ons doen, kan ons met toewyding vir die Here doen, asof dit die taak is wat hy ons geroep het om te doen. En dit is wat Paulus vir die gemeente Tessalonisense, maar ook vir ons wat vandag leef kom sê. Een van ons groot lewenstake wat ons kan doen, is eenvoudig om te werk, om God se werk hier op aarde te doen, deur die werk, die taak wat hy vir ons gee, dit wat ons hande vind om te doen, dat wanneer ons dit doen, dan werk die wêreld beter. Een van die ou Vrystaatse Republiekspresidente het gesê, as elkeen sy deel doen, gaan alles uitwerk. Dis 'n realiteit. Dis 'n werklikheid. As elke liewe een van ons doen wat ons veronderstel is, dan verander dit die wêreld. Dit gebeur natuurlik dat ons oud raak, dat ons vaardighede nie meer is wat dit is nie, dat die oë verswak of die lyf net nie meer kan doen wat dit kan nie. En ek het altyd daaroor gewonder, en toe kry ek 'n fantastiese voorbeeld in my vorige gemeente. Ek was die bevoorregte of die nadelige posisie dat die pastorie reg langs die ouer huis was. Ek het fantastiese bure gehad, hulle kon nie hoor as ons raas nie, maar hulle het vir ons die plek baie mooi opgehou en seker gemaak, ons weet as enigiets gebeur, wat nogal baie lekker is, maar daar was ook 'n verswakte gedeelte daarso, en 'n aantal gemeentelede was daar. Ek het daarso 'n tannie gehad wat 48 jaar kategeet was, en toe begin die lyf bietjie ingegee. So toe sy na die verswakte eenheid daarso, en toe ek al die eerste keer gaan besoek, toe dink ek, dit gaan iemand wees wat verbitterd is, want sy het 'n vol lekker lewe geleef, en toe gee die lyf in, maar die kop is nog helder, dit moet aaklig wees. Nou, sy was ook 'n klein bietjie hardhorend gewees. So sy het nogal redelik luid gepraat. En ek kom die eerste keer daar, en ek stap so in waar haar kamer is, en ek hoor net, ai, liewe Here, wees asseblief met ons dorp. Ek sien nie eens mense wat werk in skoffel, en ek bly vir hulle. Help hulle om aan te gaan daar. Here, ek sien hier so op die lysie van die kerk se afkondigings, is daar 'n spul siek mense. Wees asseblief met die oom, met daai tannie, help hiermee, wees met ons kategese. Sy het bly bid.
Op die eind was sy op 97 totaal bedgebonde, onbeweeg nie. En as mense verby haar kamer geloop het, het jy 90% van die tyd gehoor hoe iemand bid, hoe iemand nog steeds dit wat hulle kan doen vir Here doen. Ons kom nooit op daai punt wat ons niks meer vir Here kan doen nie, want as die lyf ingloop, dan kan ons nog bid. Ons kan nog steeds ons kennis met ander deel. Ons kan nog steeds 'n verskil maak. En dis die hart van wat Paulus vir ons as gelowiges sê. Ons taak, solank ons hier op aarde geplaas is, solank ons die vermoë het om te werk in God se wil te doen. Dit kan aanvanklik wees deur ons werk te doen, dit kan wees om ander gereed te maak om hulle werk te doen. Dit kan wees dat wanneer ons nie fisies meer in staat is om enigiets anders te doen, om in gebed in te tree vir die wat nog aan die gang is. Maar, solank ons lewe het, elkeen van ons nog iets wat ons kan doen. En die oomblik wat ons ophou om dit te doen, dan mis ons die punt. Dan is ons die onordelikes of die leegleers wat Paulus sê, vermy daai mense, moenie soos hulle wees nie. Hy sê in Jesus se naam, moenie die fout maak om te dink, ek het genoeg gedoen, ek het my kant gebring, ek is nou te oud, of wat 'n verskoning mens ook wil gebruik nie. Want nie een van daardie verskonings is geldig nie. Nogal al 'n paar keer gewonder as mense in die hemel moet kom en voor God verskyn en hy vra, hoekom het jy opgehou vir my te werk? Mense verskonings probeer maak en hy dan sê, wens jy het man. Sal nie baie lekker wees nie. Om uit te vind mens, jy het nog 'n taak gehad, mens het nog goed gehad wat jy kon doen, en nie daarby uitgekom nie. Daarom is Paulus klein met die gemeente, nog in 'n mate dat elkeen wat hierdie woorde hoor, om vir ons te sê, solank ons lewe, solank ons in staat is, moet ons aangaan. Ons kan nie ooit net gaan lê en sê, klaar nie. Want as ons ophou, wat gebeur dan? Dis so met 'n dorp, dis so met 'n gemeente, dis so met 'n werksgemeenskap. As jy al ooit saam met mense moes werk en 'n groepwerk moes doen en een persoon bring nie hulle kant, dan weet ons elke liewe ander persoon moet soveel harder werk. Dis hoe Paulus hier sê, as jy nie werk moet jy nie eet nie, maar verdien jy eintlik nie jou spasie of jou ruimte nie. Dit beteken nou nie die mense wat fisies nie in staat is om fisiese werk te doen en eet nie. Dit beteken net, mense moet aanhou bly dink, aanhou bly bid, aanhou bly vra, wat kan ek vir Here doen en hoe kan ek, in spite van wat my situasie is, God se wil doen, sodat ons hierdie wêreld 'n beter plek kan maak. Dus kom ons word vanoggend voor Here staan en vra ons daarmee te help. Kom ons bid saam. Hemelvader, vanoggend wil ek begin deur om verskoning te vra. Vir elke keer wat ons nie deel was van die oplossing nie. Vir elke keer wat ons net klaar en soos die onordelike leegleers is wat nie werk nie, maar ons lees heeltyd anders sake indring. Wat die wat werk, afbreek, steur en keer. Here, vergeef ons vir elke keer wat ons broers en susters in geloof is wat totaal die punt mis. En juist dit doen wat ons nie veronderstel is om te doen. Here, help ons asseblief om anders te wees en anders te lewe. Here, help ons asseblief om te besef dat U vir elke liewe een van ons hier op aarde kom plaas het om iets te doen, om 'n verskil te maak. Here, help ons in die eerste plek daar waar U ons geplaas het, in die bedryf, die beroep, die werk waar U ons geplaas het, hard te werk en ons kant te bring, sodat dit daar mag goed gaan, sodat dit daar 'n verskil kan maak, sodat dit daar vir mense ons hoop sal gee.
Here, help ons ook asseblief, ons gawes en ons talente te bly gebruik. Here, as ons soos Moses op die punt kom, dat ons nie meer kan aangaan met dit wat ons gedoen het nie. Maak asseblief vir ons nie die deur oop, sodat ons dit wat dan vir ons voorlê, met lof, met genade, met volharding sal bly doen. Here, help ons asseblief, nie verskil in die wêreld te wees. Here, ons weet, ons sit in 'n land met 'n ongelooflik hoë werkloosheid en verskriklik baie mense wat net gaan sit en niks doen. So wil vra, mag die Heilige Gees in elkeen van hulle se harte en gedagtes ingaan, dat hulle nie meer net sal leeg nie, maar sal opstaan en gaan kyk, dit wat hulle vir U kan doen, daar waar hulle verskil kan maak. Here, help ons asseblief, in ons vriendskappe, in ons gesinne, in ons skole, in ons kerke, in die areas waar ons sosiaal verkeer bedryvig is, voluit te lewe, voluit te werk, om dadelik 'n verskil vir U te maak. Here, help ons asseblief, nie ooit te dink, dis klaar nie, maar te besef dat U vir elkeen van ons, hoe oud of jong ons mag wees, hoe kragtig of swak ons mag wees, nog iets het om te doen. Maak ons oop, sodat ons kan sien, daar waar U besig is, en dan daar betrokke te raak, en U wil ook daar te doen. Here, gee ons die moed, om te bly volhard, totdat ons die hemel mag, totdat ons daar kom, waar U wil ons moet wees. En Here, help ons, om nie moeg te raak om goed te raak. Help ons om, wanneer ons, soos Elia, moeg oorlaai voel, na U toe te draai, nie te vra vir nuwe krag. Here, help ons om, wanneer die mense kla, wanneer daar nie veel positiewe woorde oor ons pad kom, nog steeds die moed te hê, om te werk, en ons kant te bring. Help ons om te besef, dat elke nuwe ding wat ons doen, gedoen word uit dankbaarheid, vir die geleentheid wat U vir ons gegee het, nog 'n dag te lewe, nog 'n dag te doen wat ons kan vir U. Here, help ons asseblief daarmee, want op ons eie val ons so maklik in die lokval van hierdie wêreld, wat vir ons sê, dis nie nodig nie. Wat sê ons kan maar is, iemand anders te sal doen. Help ons asseblief, vervul met die Gees te lewe, sodat ons mag werk, mag bid en mag doen. Here, ons vra hierdie dinge nie uit verdienste nie, maar alleenlik deur die genade. Amen. Daar is nou 'n geleentheid waar ons die Here ook kan eer met ons dankoffers.
Ek herinner dat vanaand by Kalkendal Suid om 1900 7 is hulle Kersdiens en dit 'n lekker geleentheid is en ook vir almal. Kom ons staan saam en eer die Here met ons stem. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die saamwees van die Heilige Gees, ons lei, ons dra en ook ons beskerm, nou maar ook tot ewigheid. Amen. Die Heer seën jou en bewaar